Ek kuier vandag hier in Rustenburg by een van die oudste laerskole in die provinsie Laerskool Rustenburg. Hierdie skool het 'n paar jaar gelede besluit om van 'n reëlgebaseerde skool na 'n waardegedrewe skool toe te skuif. En ek kuier hier in die kantoor van die skoolhoof. Koos, baie dankie dat ons by jou kan kuier. Jy het 'n baie interessante pad gestap oor waardes. Waar het dit begin? Ek dink die milieu waar uit ons kom, het ons eintlik half in 'n druk gaan gedruk om dit te begin doen, want om ouers betrokke te kry, moet jy by hulle uitkom. En ek dink al rytuig wat jy het na die ouers toe is die kind. Ek glo dat ons met die hart van die ouers bereik om sukses by die skool te kry en die kinders is die rytuie. En waardes is nou maar so, waardes is die kompas vir dit wat voorlê waar jy in die kind op pad is. En die hoeksteen vir die kind se groot word en ons daarop ingefokus en ons is baie gelukkig hoe dit tans verloop en die deelname, die personeel het ingekoop, die gemeenskap, die ouers, die kinders. Natuurlik gaan dit gepaard met baie erkenning en heeltemal, dit is jou denke moet heeltemal verander oor die wyse waarop jy dit doen. En ons het by die skool perderuiterklub gehad en die kleure nou die waardes daar's verskillende kleure toegeken aan elke waarde. En ons het die perde so opgemaak met 'n kleur per waarde en die ruiters het ingery, die skool is aangetree en die ruiters het kom die waardes oorhandig per hand aan my en ek het aan die hoofseun hoofdogter en hulle het gegaan na die personeel toe en die klasse het uiteindelik toe elkeen hulle 6 waardes gekry, verskillende kleure en dis in die klasse opgesit en die klassies het nou begin leer wat is die woord. Dit is makkelijk om dit op te sit, maar om te leer waarvoor die waardes die waardewoorde staan. Maar dit het eintlik prachtig uitgewerk, want ons is nou al van 2007-2008 besig daarmee. So dit is 2013 en ons het nog nie opgehou nie. Koos, die 6 waardes, wat is die 6 waardes by jou skool? Goed, kyk, dit is in eerste plek, ek volg 'n prioriteit van omgee respek. Ons wil bekend staan as 'n omgee skool. En maar om dit nodig reg te kry, is respek nodig. Maar dan het jy ook die verantwoordelikheid wat jy daarmee moet hê. Jy moet betroubaar wees, jy moet 'n burger van die land wees, jy moet regverdig wees. En dit is die 6 waardes wat ons op die stadium by die kinders predik, jy weet, in geleentheid gee om die woord onder die knie te kry, want jy assosieer die kleur, as jy byvoorbeeld regverdigheid met oranje assosieer, en jy kom en die kind kan vir jou dadelik sê, maar hierdie oranje beteken regverdig, dan ontlok jy gesprek by die ouwe, en dis wat ons wil hê, dat daar moet gepraat word oor die goed by die huis, jy weet, dit is, jy sal ook sien in ons waarde tuin, dat ons dit is helder kleure en die letters is swart, so dit gaan eintlik meer oor die kleurassosiasie saam met die woord. Terwyl ons nou praat van die waarde tuin en die kleurassosiasies, in elke klaskamer het ek gesien is hierdie waardes opgesit. Dis reg, ja. En as ek op die skoolterrein beweeg, is hierdie waardes oral duidelik sigbaar. Ja. Maar hoe laat julle dit leef? Hoe laat julle aan elkeen van hierdie waardes reg geskied deur handeling? Hy het homself begin, wil ek sê, fragmenteer nou. Ons het met saalopeninge byvoorbeeld, Jaco, het ons sertifikaatjies ons vir kinders uitdeel. As 'n kind byvoorbeeld op die terrein 'n geldjie optel, bring hy dit kantoor toe. Onmiddellik kry hy sertifikaatjie en word in die saal vir die hele skool oorhandig en sê, vir jou eerlikheid sê ons baie dankie. Hy kry sy toekenning, ek teken die sertifikaatjie vir hom en hy vat die sertifikaatjie huis en sy ma raam hom en hy hang hom op. Daar is 'n larrie van die week vir 'n kind wat sy kant in die klas gebring het. Daar is 'n staatmaker van die week. So al daai erkennings kry ons vir die kinders in die saal. Wat die klas aan betref, dis nou die saal, wat die klas aan betref, hierdie onderwysers, ons het nou, en dit het gekom van die initiatief van 'n leerderaad, wat hierdie in knoopies begin ontwerp het. Ja. Daar is enetjie wat 'n verskilmaker ook is, en wanneer 'n kind regtig 'n verskil maak, ek vat byvoorbeeld, as jy atleetbijeenkomst, daar kom 'n kind, en hy sê, meneer, ek wil graag swart sak hê, en jy vraag hom waarom, en hy sê, ek wil die terrein skoon maak. Dan gee ek die maandag vir hom in die saal, kom uit hier so, jy is 'n verskilmaker. Jy het verskil gemaak. En dit is nogal interessant hoe die kinders graag hierdie verskillende knoopies wil hê. In die klas, doen die juffrou ons dieselfde. Vir dit, hulle het allemaal van die knoopies. En as die kinders dit doen wat 'n waarde bewys, dan gaan hulle nou die kind toekenning maak. Nou wat dan gebeur, as die kind al 6 waardes bemeester, dan is hy nou meester van, dan die vaardighede bemeester van waardes. Dan sy naampie teen die muur, en daar is 'n blokkie waar hy gaan, en hy gaan plak sy goue sterretjie.
Nou, ons gaan so ver dat ons op ons formele meriteprys, prysdelings aan sommer een kind, die beste kind vir die ware semester en die beste klas, dat die hele klas allemaal toekenning sê, alles eer een medaille of wat ook al het mag wees. So ons moedig die kinders al die hele tyd aan om bewust te wees daarvan. Jy praat waardes, waardes, waardes. En as die kind een fout gemaakt en sê, wat een waarde het jy geoortree, hy sal vir jou sê respect en sê, hoe maak jy het recht? En sê, ek gaan verskoning vraag. En dit is wat die gesprek wat jy wil ontlok met die kind. So dit is wat dit aan betref, die lederaad. Dan het die ouders begin, eties, as jy nou leer voor jou kyk, die africhters het te gaan, hulle het gaan goeie skryf vir die kinders, en sê maar, een larry, tree so op, hy doen dit, hy is regverdig, want hy, as hy dien en hy is van die baan af, dan skree jy dit eerste voor die ander kind. Anders word jy erken jou foute, en jy respecteer jou teenstander, hy stap eerste voor jou uit. En dan het ons natuurlijk die respect met die kinders ook, wat ons vir die kinders sê, jy gaan maar terug na opvoeding toe. Die dogters, stap voor die seuns, stap uit en moet nie voor hulle in haar klip nie, en staan op as iemand inkom, en groet met die hand, al die goeikies. Daar is nog baie ander goeikies wat ons doen ook, jy weet, ons ouders het ook ingekoop, en ons het nou onlangs eretlere toegeken, en daar leed die eretlere, ek kan het nou vir jou, nou vir jou wys, ons ken het weer toe, vir ouwens wat rechtig deelneem, en dit kost ons bykie meer as wat ons begroot het voor, maar ek sê, geef die ouders terug, en hulle sal wees goed vir die kind, as die ouwe goed is vir die school. So, ons gee eretlere uit, en dan hierdie balkies word aangesteek en uitgedeel vir ouwers wat goed gedoen het, die beheerlichaam is betrokken daarby, hy het ingekoop, jy weet. So, dit is rechtig een baie lekker spanpoging, die kinders en die personeel doen wonderlik met dit. Ons is opgewonde daar oor, ons het nog nie opgehou van 2007 af nie. Jy kan sien waar die jare trek, so vir 6 jaar is ons onophoudend ons aan die gang met dit. Ek het die opmerking gehoor, dat laerskoolkinders moet reels geleer word, en groter kinders kan waardes verstaan. Is dit julle belewenis? En wat is die rol van reëls dan ook in julle skool? Dit is verseker so dat het so was, dat jy kinders volgens reëls, routine en discipline groot gemaakt het. Maar om dit te kan doen, moet jy eers waardes bemeester. So as jy die volgorde plaas jy waarde eers, dan kom die res. Dan gee baie minder moeilikheid te hê met die res. En dis hoekom ek sê, wat ons wil die ouwers harte bereik hiermee. Want as jy van die huis af met waardes kom, het jy nie reëls rechtig nodig. Ons gaan so ver, laat ek vir die personeel ook sê, ons stel nie die reëls op. Die kinders, die gedrag, wat die kinders in die klas, die eerste dag van die school begin, dan stel jy nou een periode tyd, wat jy die reëls saam, allemaal sy reëls verskil. Daar is wel een gemeenskapelike wisseling reël, wat ons sê, maar goed, ons moedig dit maar aan met plakkaatjies teen die mure, wat sê, Larry hou links, Larry loop stil, Larry skree nie, Larry dit. So dit is alles maar kennisgewingies wat hulle sien, as hulle in skoolterrein beweeg, dat dit alles geordend moet wees. So, maar as jy die waardes bemeester het, gaan die ander goed vanself kom, verseker. Het jy die proces opgehou? Nog nie, nog nooit. Nie vanaf ons om begin het nie. Kan hy ophou? Nee, never. Dit is, hy kan nooit ophou nie. Dit is proces wat, ek dink, groei, want onthou jy bereik hierdie klompie, dan word het groter en groter en groter en groter en groter. Dis maar aansteeklik, dis maar aansteeklik. Waar is aansteeklik? As jy dit toepas, natuurlijk, dit kan mooi lyk op papier en op die bord en wat kleer aan betref, maar as jy het nie beoefen nie, dan gaan dit vir jou niks werd wees nie. So ons hou aan daarmee en ons sal aan ons gaan en ons drijf om net. Natuurlijk, partykeer word hy bykie anders hanteer as ander keer. Jy sien maar, hulle raak, dit werk nie meer, dan doe nie iets anders om het weet. So jy tel op, jy tel die hele tyd op. Toe ek in jou op die terrein gestap het, het jy my een waardes tuin gaan wys. Wat is die symboliek van hierdie tuin, waar die idee en gedachte vandaan gekom? Dit is die initiatief van, ek kyk maar by die school as ons so kom, ek het by die school, jy was daar soort gelijk nie, sê heeltemal maar die selfde in die raak geloop aan die rand, en onderwijser by my, Philip Heineke, het my kom roep, maar sê meer kom kykie, hy is een ongelooflike mens, een groot christen, iemand wat absoluut ingekoop het, een wonderlijke onderwijser, en ek het soms sê, Philip, neem foto's kyk, en hy het so gaan doen, en ek het vir hom nou die dag, ek maar kortkot, want ons maar gesê, ons moet die tuin, ons moet die tuin, ons moet die tuin, en tot die geld nou beskikbaar was, toe drijf ons om, want dit moet sigtbaar wees, hy word helder verlig in die nacht, die ouders laai die kinders by hom af, die kinders loop vir by hom, so die woorde is sigtbaar buiten heel tyd.
En die uitwerking is ek opgewonden oor om te zien wat gaan gebeuren. Maar die kinders praat en die kinders spog met dit wat hy verdien het in die klas, die omgeving waarop ek en hy gaan kyk daar en hy kyk naar die kleren. So dit werk, dit kom regtig goed af. Koester, ek en jy by die tuin was net nou, het jy opgemerk, hier is nie besproeiing ingesit in die tuin nie. Gaan die tuin nie vergaan nie? Dis nou waar ons by die toepassing kom. Wat ons gaan doen, wat ons besig is om te doen, elke klas kry sy 5 gieters. En elke klas kry 'n week. En hulle gaan daai tuintjie met sy kindertjies die hele klas uitvat in die oggend voor skool. Dis die eerste ding wat hulle doen. Ons kom by mekaar gewoonlik in die oggend die voorklassies en die onderwys gaan sy beurt kry en hy gaan na die terrein toe stap en hy gaan die gietertjie vol water maak en hulle gaan dit met die hand nat maak, want terwyl jy daar is, kan die meneer wat op die terrein is met hulle praat oor die waardes en wat beteken, wat doen hulle tans? Dit gaan gepaard met verantwoordelikheid, omgee, respect vir plante, respect vir dit wat bezig. So die waardes word elke dag subtiel, word het vir hulle gegee. Dit gaan voordat ek wil nie heinings om die tuin span nie. Hulle moet die tuin respecteer. Hoe wanneer gaan hulle respecteer? As hy begin water gee en hy sien die groei van plaas. Dan is het makkelijk, dan beheer jy makkelijk. So dit is deel van hoe kom ons dit doen. In die aard van die saak in 'n laerskool speel die onderwysers 'n geweldige groot rol om die waardes te verduidelik en die waardes te laat leef. Hoe hou jy jou personeel opgeskerp en opgewonde hieroor? Weet jy, ek het 'n wonderlike personeel. Ek dink, ek het uit die besigsake wêreld uitgekom met 'n ander perspektief weer oor onderwys. Was 'n rukkie uit gewees, teruggekom. Toe het ek gesien, as jy vir verskillende hoofde vra, wat is eintlik jou primêre werk? Het ek myself uitgesorteerd, ek by het my primêre werk sal wees om my personeel te motiveer. En dit doen ek. Ek hou hulle gemotiveerd deur erkenning te gee as dit nodig is. Ek gee hulle riglyne, ek gee hulle initiatief, ek is mal oor initiatief en kreatiwiteit, mal daaroor. So ek gee hulle daai gapinkies om hy goedjies te doen. Hulle kom met pragtige voorstel. Wanneer hy voel dat jy erken hom in wie hy is en wat hy doen, dan gebeur het net spontaan. So dan koop hulle in. So uit die aard van die saak moet hulle ook 'n doel sien, van 'n visie hê van waar ons op pad. En dit doen hulle. En ek het personeelontwikkelingsdag woensdag waar my personeel opgelei word. Elke woensdag waar ons ietsie aanbied vir en ek regtig waar ons praat lekker saam. Dit gaan goed. Hulle het absoluut aangekoop. So dis my heerlik om dit te sê. Koos, in ons gesprek het dit ook uitgekom dat die kinders is maar 7 ure by die skool en die res van die tyd by pa en by ma. Hoe het pa en ma ingekoop hierin? En wat doen julle rondom ouerskap en om ouers toe te rus? Binne waardes en gewone dag tot dag ouerskapsake? Absoluut. Ek het nou by per geleentheid van Rita McVeersnokkie gehad as deel van kom praat met my ouers. Ek het al 'n paar keer predikante gehad, sê kom praat met my ouers. Maar elke keer is die opkomst nie wat jy wil hê nie. Rete uit die saak was het oorvolsaal. En dis wanneer die boodskap met bekendes kan recht kry, deur hulle te kry. Maar ons gaan ook uit na hulle toe. Ons nooi hulle net hierna toe. Ons het nou die afgelope 2 weke, 3 weke terug, het ons net besluit, maar ons wil by die ouers uitkom. En ons het vir ons prachtige brosjure ontwerp van ouerskap, waar staan jy? Ek het plakate laat maak, groot plakate laat maak, opgesit, ek het my baniere respect omgee af opgesit, my personeel het dieselfde sweetpakke aangetrek, ek het klomp boekies, ek het seker oor 1200 boekies gemaak, en ouers, wat by die skool, hulle kinders kom aflaai, die oggend vroeg, kyk dit, ons was al 6, hier was nog pikdonker, staan die onderwysers met die boekies, die en die beheerliggaam ook, weerskante van die teerpad, en as die ouwe stop, dan sê jy by hom en sê, morgen meneer, hoe gaan het, lekker dag vir jou, ons het vir bykie leesstoffie, lees hierdie goeikies. En jy is verbaas wees, toe ek in hierdie kantoor inkom, dit was so half 8 kant, toe kom die eerste terugvoering terug op die e-poste, van hoe trots hulle op die skool is, hoe wonderlik is om te sien dat die onderwysers bereid is om dit te doen. Daai dokumentjies is huis toe, en nou is het my makkelijk om 'n gesprek met ouer te voer en sê, het jy daai brosjuretjie gelees? Wat gaan oor hoe ek my kind met op? Wat moet ek en wat moet ek nie met my kind nie? En hoe moet ek die skool ondersteun? Hoe belangrik is die vennootskap? So allemaal het om gelees, ek het gesien hier so paar keer, die mens om klaar, dan begin die vrou maar vir die man, dan lees hulle nou die dingetjie. So, ek weet het by die huis uitgekom. Jy kan omsien by die bestuur, jy kan saam die kind stuur, dit is nie self effek nie. So ons het die ouwers so gaan bereik, toe het ek vir die personeel ook gesê, sien nou uit wat die kar klim die kind uit. Kyk na die kar. Verstaan hoekom die kind in die oggend is soos hy is. Verstaan hoekom hy na rook stink.
Verstaan dit, verstaan dat. En hulle het met ander oor die personeel, het het ervaar as 'n wonderlike ervaring, ook daar die oggend opoffering gewees, maar het was in ieder geval 'n lekker oefening gewees vir ons. Koos, ek kom uit die Vrystaat, en dis nou diep winter daar, maar het lyk ook of julle bome aan hierdie kant koud kry, want ek sien die bome is in verskillende lappe toegedraai. Ek aanvaar daar's simboliek agter hierdie bome. Verduidelik bietjie vir ons, hoekom is die bome toegedraai met verskillende lappe? Die kleur is juist daar om uit vir ons te wys hoe belangrik het is dat ons hierdie kleure sal in die knie kry, want nou staan daar nie op die boom 'n naam van omgee nie. Nou is dit maklik om sê daai drie kleure, watter kleure is dit? Jy daar's opvoedkundige waar ook en die juffrou die graad R kom en sê hulle kan omstap by die bome en sê kyk, dit gaan oor tekstuur, dit gaan oor hoe verskil die boomstam nou met die materiaal en watter kleure is hy? Hoekom is hierdie kleure? Na watter waarde toe kan ons dit verwys? So die ding hardloop baie wyeer as wat 'n mens dit gedink het dit kan. En maar dit maak gesprekke moontlik, dit maak dat kinders opgewonde raak oor die andersheid, jy weet, by die skool.